dink ons kan maar begin. Goeienaand almal. Baie welkom by vanaand se erediens. So groot voorreg om hier bymekaar te kom en geleentheid te hê om meer van die Here te leer en te verdiep in ons geloof met hom. Daar is net 2 afkondigings. Ons wil graag vir Dani Visser eervolle ontslag uit die amp van diaken gee. Ons wil net vir jou baie dankie sê vir die dienswerk wat jy gedoen het en die getrouheid en dat jy werklik 'n voorbeeld was daarso en ons bid vir jou baie sterkte toe. Dani se lewe lyk 'n bietjie anders op die oomblik, maar ons weet dat die Here hom ook gaan dra in hierdie verandering. En dan ek probeer net die naam onthou, dis Herman Klomp. Hy het 'n bloedklont deur die long gehad. Ons is nog nie heeltemal seker of hy ontslaan is uit die hospitaal nie, maar is hy ontslaan. Okay, so hy is ontslaan en hy gaan terug vir 'n scan en ons vra net asseblief vir julle gebede vir hom ook. Dankie. Ons word stil voor die Here. En ons doen dit met die volgende woorde. My hulp is in die naam van die Here, wat die hemel en die aarde gemaak het, en wat trou bly tot in alle ewigheid. Geliefdes, die genade en vrede van die Here Jesus Christus, en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle almal wees. Amen. Ons gaan die Here loof uit lied 3, 4, 5 uit, daarvan gaan ons verse 3 en 4 sing. Ek lees graag vir ons, net om hier kry. Ek lees graag vir ons vers 3, kom lof sing die Here, hy is ons koning, vir ons word hy mens en oorwin die dood, hy heers met reg in die hemel en op aarde, buig dankbaar in aanbidding voor Christus die Heer. So vandag gaan oor, wie is jou baas? Wat heers oor jou, wat beheer jou lewe, en in ons lofprysing en lofsang, gaan ons erken dat dit Jesus is wat oor ons heers, maar ons gaan dit mooi uitpak ook nou uit die katekismes gedeelte uit. So kom ons staan en ons sing saam lied 3, 4, 5, verse 3 en 4. Kom maar sit. Kom ons bid saam. Ons ewige God en Here,
Sonder U sal ons nie hier wees nie. Sonder U sal ons nie lewe hê nie. As dit nie vir U was nie, sou ons net nog voortgedwaal het in ons sonde. Sou ons gekies het om nie U te volg nie. Sou ons gekies het om ons eie gedagtes en al ons liste en versoekings na te volg. Maar U het na ons gekyk in ons verlorenheid, U het ons jammer gekry. Dat ons so verdwaald was, dat ons so verlore was, dat U besef het, ons gaan nie op ons eie die pad terugkry nie. U het geweet, dat U seun moet kom, dat hy vir ons sondes moet sterf, dat hy moet opvaar na die hemel, en dat ons moet weet dat U Here Jesus aan die regterhand van God die Vader sit en regeer en heers oor ons nou. Ons bid dat die Heilige Gees so in ons sal werk vanaand, dat ons werklik sal besef dat U in ons lewens heers, dat U in ons lewens heers deur die woord, dat alles wat ons doen 'n navolging is van ons Here Jesus. Ons dankie dat ons as 'n kerkie bymekaar kan kom, as 'n gemeenskap van gelowiges, dat U ons in hierdie besonderse gemeenskap geplaas het en ons bid dat U ons ook sal help om mekaar te dien met ons gawes. Dat ons dringende vrae sal vra van hoe kan ons deur U krag mekaar opbou en bemoedig en help en mekaar wys op Jesus Christus. Ons wil bid vir die kerk reg oor die wêreld. Daar waar daar vervolging is, daar waar mense met vrees vir hulle lewe, maar nog steeds die moed en die krag van U af ontvang om uit te gaan en te gaan praat oor U en te verkondig en te preek, dat die wêreld luister. Ons lewens is so onvoorspelbaar, daar is so baie wat gebeur, soveel vrese waarmee ons in ons harte rondloop. Ons bid dat ons rustigheid in U sal vind en sal weet dat U in beheer is. Ons bid ook vir almal wat besig is met eksamens en met toetse en groot projekte en allerlei uitdagings, dat U hulle sal bystaan en sal versterk, dat hulle werklik rustigheid sal hê en sal leer asof hulle leer vir U. Ons dankie vir U nabyheid, ons dankie dat ons kan sê U is hier by ons. En ons bid dit in Jesus se naam alleen. Amen. So vanaand gaan ons eers saam sing, Ons gaan saam sing Psalm 40 daarvan verse 3 en 4 terwyl ons so sit.
Ons gaan vanaand saam lees uit Romeine 6 uit en dan gaan ons die Heidelbergse Katekismes Sondag 16 doen. Ons begin met die Heidelbergse Katekismes gedeelte. Ons fokus spesifiek vanaand op vraag en antwoord 43. En die vraag is, watter nut verkry ons nog verder uit die offer en die dood van Christus aan die kruis? En die antwoord is, deur sy krag word ons ou mens saam met hom gekruisig, gedood en begrawe. Gevolglik kan ons sondige begeertes nie meer oor ons heers nie, maar kan ons onsself as 'n dankoffer aan hom toewy. Ons het nou net gesing van gewillige offerhande aan die Here, dat alles wat ons is en het te dank is aan hom. En die tweede gedeelte hierso, ons kan onsself as 'n dankoffer aan die Here toewy. Maar in besonder gaan ons ook kyk na daai woordjie heers. Dit is om iets wat baas speel oor ons, iets wat ons oorheers, iets wat mag het oor ons. So dit sê so, ons sondige begeertes kan nie meer oor ons heers nie, deur Jesus se kruisdood. En ons kan onsself dan deur sy kruisdood as 'n dankoffer aan hom toewy. Kom ons lees saam Romeine 6, ons gaan daarvan die hele hoofstuk lees. Wat moet ons nou hiervan sê? Moet ons aanhou sonde doen, sodat die genade kan toeneem? Beslis nie. Hoe kan ons wat dood is vir die sonde, nog daarin voortlewe? Of weet julle nie dat ons almal wat in Christus Jesus gedoop is, in sy dood gedoop is nie? Deur die doop is ons immer saam met hom in sy dood begrawe, sodat soos Christus deur die heerlike magstaat van die Vader uit die dood opgewek is, ons ook so 'n nuwe lewe kan lei. Aangesien ons saam met hom een geword het in sy dood, sal ons sekerlik ook met hom een wees in sy opstanding. Ons weet tog dat die sondige mens wat ons was, saam met Christus gekruisig is, sodat ons sondige bestaan beëindig kon word. Ons is dus nie langer slawe van die sonde nie. Iemand wat gesterf het, is immers vry van die mag van die sonde. Ons het saam met Christus gesterwe. Daarom glo ons dat ons ook saam met hom sal lewe. Ons weet dat Christus wat uit die dood opgewek is, nie weer kan sterwe nie. Die dood het nie meer mag oor hom nie. Hy het gesterwe en is eens en vir altyd vir die sonde dood. Nou lewe hy, en hy lewe vir God. Julle moet dus altyd onthou, dat ook julle vir die sonde dood is, maar vir God lewe, omdat julle een is met Christus Jesus. Moet dan nie toelaat dat die sonde nog langer oor julle heerskappy voer, en julle die begeertes van die sterflike aardse bestaan laat gehoorsaam nie. Julle moet geen deel van julle liggame in diens van die sonde stel as 'n werktuig om goddeloosheid te bedrywe nie. Nee, stel julle in diens van God, as mense wat dood was, maar lewend gemaak is. En stel elke deel van julle liggame in diens van God, as 'n werktuig om te doen wat God wil. Die sonde moet nie meer baas wees oor julle nie, want julle staan nie onder die wet van Moses nie, maar onder die genade. Wat beteken dit? Kan ons nou maar sonde doen, omdat ons nie onder die wet van Moses staan nie, maar onder die genade? Beslis nie. Julle weet tog, as julle aan iemand onderwerp om hom as slawe te gehoorsaam, is julle die slawe van die een aan wie julle gehoorsaam is. As dit sonde is, beteken dit vir julle die dood. As dit gehoorsaamheid aan God is, beteken dit vryspraak en lewe. Maar ons dank God dat julle wat slawe van die sonde was, van harte gehoorsaam geword het, aan die leer soos julle dit deur oorlewering ontvang het. Ons dank God dat julle van die sonde vrygemaak is, en slawe van God geword het, wat sy wil doen. Weens julle beperkte begrip, gebruik ek 'n beeld uit die alledaagse lewe. Soos julle elke deel van julle liggame in diens van sedelike onreinheid en wetteloosheid gestel het, en losbandig gelewe het, so moet julle nou ook elke deel van julle liggame in diens van God stel, om heilig te lewe. Toe julle slawe van die sonde was julle nie in diens van God nie.
Wat was die vrug wat die dinge waaroor julle nou skaam kry? Wat was die vrug wat die dinge waaroor julle nou skaam kry, toe vir julle opgelewer het? Die uiteinde van die dinge is die dood. Maar nou, julle is vrygespreek, vrygemaak van die sonde en in diens van God gestel, en die vrug daarvan is dat julle geheilig word. En die uiteinde is die ewige lewe. Die loon wat die sonde gee, is die dood. Die genadegawe wat God gee, is die ewige lewe in Christus Jesus ons Here. Ons het baie temas hier rondom van wie is eintlik jou baas, die stryd, of nie die stryd nie, die menslikheid wat sê die sonde is ons baas, teenoor Christus wat ons eintlike baas is. Maar ons gaan nou verder daaroor praat. Ek wil vir ons 'n paar vrae opsit wat hierdie diens gaan oplei. Dat dit julle ook maar net kan help deur die preek en dan ook maar vrae wat ons moet mooi luister. Dit is 'n bietjie van 'n begripstoets, maar dis die beste tipe, so ons kan dit so saam volg. So die eerste vraag is, wat is die groot baas in ons lewens? Tweede een, hoe beïnvloed hierdie baas ons harte en gedagtes? Wat was spesifiek Paulus se baas? Ons gaan 'n bietjie na Paulus se agtergrond kyk. Watter gebeurtenis het aan ons 'n verandering van base gegee? Ek het 'n beter woord probeer soek vir change of ownership in Engels, maar wat bring hierdie verandering van base in ons lewens? En hoe dien ons Jesus as ons baas? En in hakies is dit die Here, so waar daar gepraat word van die Here, beteken dit tegnies dat hy ons baas is. Hy heers oor ons. So is die vraag wat ons het en wat julle deur die diens vir julle self ook kan beantwoord. Nou geliefdes, daar is baie base in hierdie lewe. Die mees voor die hand liggende een is jou werksbaas. Die persoon wat bo oor jou aangestel is. Of jou juffrou in die klas. Of 'n dosent wat jou evalueer en leer. Dan kan daar binne jou gesin ook base wees. Dit is die een wat die laaste sê het in jou gesin. En dit kan jou man of jou vrou wees. Die persoon wat altyd laaste geraadpleeg moet word voordat iets besluit word. Jou baas kan selfs jou kinders wees, dis 'n vreemde gedagte. Maar ouers kan deur hulle kinders beheer en gemanipuleer word om net te doen wat hulle wil hê. Die kinders wil hê. Dit kan jou kerel of jou meisie wees. Dit kan so wees dat daar iemand in jou lewe is wie se opinie so belangrik is dat jy alles in jou vermoë wil doen om daardie persoon te gelukkig en tevrede te hou. Jou foon kan jou baas wees. Hoe gereeld as ons bietjie net wil rustig word of besig is om te stres, maak ons nie ons fone oop en ons blaai deur sosiale media nie. 'n Manier om net deur die lewe te kom, maar op die uiteinde raak dit iets wat eintlik beheer kry oor ons. Verslawing, soveel forme van verslawing daar buite, wat hierdie heersende effek oor ons lewens het. Die strewe na gemak en plesier kan jou baas wees. Wanneer jy alles in jou vermoë wil doen om 'n gemaklike lewe te hê, voltydelike plesier, raak dit jou hoogste doelwit. Vrees vir mislukking, vrees dat jy nie aanvaar word nie, vrees vir konflik, vrees vir die toekoms, ambisie, ideologie. Dit is mense wat op 'n spesifieke manier dink en dink dat as hulle hierdie probleem in die wêreld oplos, alles daarmee opgelos word. Of mense wat dink dat as hierdie volksgroep net bo kan wees, dan gaan alles ook beter gaan. Soos ons reeds gesê het, beteken die woord Here, Kyrios, ook baas. In die Nuwe Testament word dit gebruik as die eienaar van 'n wingerd, die eienaar van diere, die eienaar van slawe. Dit verwys na iemand wat iets beheer. Dit was die Nuwe Testament se woord vir baas. Nou die vraag wat ons hier moet vra, die selfondersoek wat ons moet doen, is hierdie eerste vraag: wat is die groot baas in ons lewens? Wat is baas oor jou gedagtes?
Wat is die Here oor jou gedagtes met 'n klein letter? Waaraan dink jy die meeste? Wat neem jou lewe oor? Die oorspronklike baas, die oerbaas, is eintlik die een wat agter al die sigbare baase lê in ons lewens. En dit is sonde. Dit is so diep in ons, dit is so 'n groot donker gat in ons bestaan, dat dit alles in ons lewens skeef trek. Die sonde maak dat alles wat oor ons regeer, al die base wat daar in ons lewens mag wees, 'n ongesonde obsessie van ons kant af raak. Baie interessant, Paulus wat die Romeine geskryf het, die brief van Romeine, sy baas was die wet van die Here. Maar dadelik kan ons vra, dis dan nie 'n slegte baas om te hê nie, soos om met alles in jou die Here se wette wil gehoorsaam en te wil navolg, daar's mos nie iets slegs daaraan nie. Die Here se wet is mooi, dit sê vir ons hoe om te lewe, dit moedig ons aan om reg op te tree teenoor God en ons medemens. Maar Paulus se probleem was dat hy die wet sy baas gemaak het en nie die Here agter die wet nie, as sy baas aanvaar het nie. Hy het geglo dat as hy heeltemal gehoorsaam is aan al die wette wat die Here gee, hy gered sal word. En in hierdie proses het hy so op homself begin vertrou, hy het so godsdienstig geraak tot 'n mate dat hy geloof in die Here agter dit vergeet het. Hy het gedink hy ken die Here, hy het goeie bedoelings gehad, maar eintlik het dit vir hom net oor homself gegaan. Oor sy slimheid en sy gehoorsaamheid. Later sê hy self dat niemand naby aan hom gekom het aan gehoorsaamheid aan die wet nie. Hy was die perfekte, gehoorsame, wetsgetroue Jood. Hy het alles perfek gedoen, hy het al die wette nagevolg, tot op die kleinste lettertjie. Maar tog kon hy nie verder van die Here af wees nie. Want hy het nie Jesus geken nie. Hy kon nie raak sien dat Jesus die werklike Messias is wat moes kom nie. Sy trotsheid en sy ambisie het in homself gelê, nie in God nie. Hy was so ywerig vir die wet en die tradisies van sy voorvaders dat hy die vroeë Christene vervolg het. Dit beteken hy het letterlik in hulle huise ingegaan, hy het hulle gearresteer, hy het hulle daar uitgetrek. Toe hierdie Christene sê dat Jesus die seun van God is, het Paulus dit as lasterlik beskou. Hy het Christene beskou as 'n gevaarlike sekte wat ongehoorsaam is aan die wet van die Here, daarom moet hulle geëlimineer word, hulle moet in die tronke gegooi word, en selfs toe Stefanus met klippe doodgegooi is, in Handelinge lees ons daarvan, het Paulus dit goedgekeur, want hy het daar naby gestaan. Alles in die naam van sy baas, naamlik die wet. Alhoewel hy gedink het hy was vir die Here, was hy teen die Here. Paulus was so ywerig, so godsdienstig, gedissiplineerd en opgevoed in die skrif en passievol vir die Here, tog het hy Jesus teengestaan. En sy hele uitgangspunt was verdraaid. Dit het nie vanuit 'n plek van liefde vir die Here gekom nie, maar vanuit 'n plek van ek wil wys hoe goed ek is vir die Here. Sonde het veroorsaak dat Paulus blind was vir Jesus. Inteendeel, hy het Jesus gehaat. En hy het Christene vervolg omdat hy lief was vir die wet van die Here, maar tog nie verstaan het hoe die wet eintlik net wys na Jesus toe nie. Maar die Here het Paulus se hart ook geken. Die Here het geweet wat Paulus se baas is. En dan gryp die Here in Paulus se lewe in. En hy verander sy hart. Jesus verskyn aan Paulus en vra hom direk, waarom vervolg jy my? En dan sien Paulus die waarheid. God vat hierdie sondige en verdwaalde en misleide Paulus en verander sy hele lewe. Die Heilige Gees werk in hom dat hy kan sien dat Jesus die seun van God is. En dit verander alles. Die vraag is, watter nut verkry ons nog
verder uit die offer en die dood van Christus aan die kruis? Die antwoord is 'n verandering van base. Sonde heers nie meer nie, Jesus heers. Jesus het gewys wie is die regte baas, die regte Here. En deur dit wat Jesus doen, het die sonde nie meer die oorhand nie. Ons gaan terug na die Heidelbergse Katekismus, Sondag 16, vraag en antwoord 43. Dit sê dat Jesus se offer en dood aan die kruis dit tot gevolg gehad het, dat ons sondige begeertes nie meer oor ons heers nie. Dit sê dat dit nie meer oor ons baas speel nie. En hierso met die introspeksie wat ons gedoen het, met die vraag wat ons gevra het, wat heers oor ons gedagtes, wat neem soveel tyd van ons in beslag? Moet ons nou vir onsself vra of ons dink dit is magtiger as Jesus in ons lewens? Is ons soos Paulus wat dink ons doen die regte ding, maar eintlik is ons besig om alles vir onsself te doen in plaas van vir Jesus? Dit heers nie meer oor ons nie, ons sonde heers nie meer nie. Ons sondigheid is saam met Jesus gekruisig, gedood en begrawe. Paulus se sondige baas, naamlik wetsgehoorsaamheid, is saam met Jesus gekruisig. Daardie sonde is betaal. Jesus het 'n einde gebring daaraan. Ons sondige baase word in Jesus gekruisig. Hy maak 'n einde daaraan. Paulus se skuldstrokie is daar aan die kruis vasgekap. Sy skuld is afbetaal. So ook in ons lewens. Paulus en ons ou sondige mense, ons ou sondige mens wees, is saam met Jesus graf toe. En dan verskyn Jesus in sy vrye genade aan Paulus. En hy verander sy hele lewe sodat hy kan besef dat hy 'n nuwe mens is in Jesus. Geliefdes, die kern, die hart van sonde lê daarin dat ons vyandig teenoor God is. Ons wil hom nie as ons Here erken nie, ons wil so ver as moontlik van hom af weghardloop. Die lig verblind ons, die Here se lig verblind ons. In Romeine 5:12 lees ons dat sonde deur Adam in die wêreld ingekom. En van toe af regeer dit oor mense. Van toe af is die mense daaraan onderwerp. En dan lees ons hier in Romeine 6 vers 23 dat die betaling wat hierdie baas gee, die dood is. Wat as jy vir iemand werk en ontvang jy betaling? En in hierdie opsig betaal die sondebaas vir ons met die dood. En die duiwel geniet dit verskriklik dat ons deur die sonde God se vyande is. Dit laat hom voel asof hy 'n doel het. Maar eintlik is dit alreeds oorwin in Jesus. En om hierdie rede, omdat sonde deur Adam in die wêreld ingekom het, omdat ons kernmenswees verander is, het God die wet gegee. Nie om soos Adam nie om soos Paulus dit jou afgod te maak nie, maar om daardeur raak te sien dat ons dit nie kan gehoorsaam nie, al probeer ons hoe hard, gaan ons nooit daarby uitkom nie. En dan besef ons het 'n redder nodig. Ons het iemand nodig wat ons sonde kan dra, ons het iemand nodig wat net kan kom instaan in ons plek, 'n plaasvervanger. God wou hê dat ons moet besef dat iemand anders namens ons gehoorsaam moet wees. En daardie iemand is Jesus. En net soos vir Paulus, wanneer ons glo in die Here Jesus, kan ons met 'n geruste hart sê dat hy vir ons sondes gesterf het. Die Heilige Gees kom en hy werk in ons lewens en hy wys vir ons waar ons base in die lewe is, waar ons sondige base die oorhand het. En dan wys hy vir ons verder op Jesus en sê, maar hierdie is nie die laaste sê nie, hierdie base het nie die laaste sê nie,
Die enigste antwoord, die enigste ware goeie baas is Jesus. Hy is die enigste baas wat werklik omgee oor jou. Hy is die enigste baas wat jou werklik goed sal hanteer. Hy het jou so lief dat hy sy lewe vir jou gegee het. Wat 'n groot opoffering is dit nie. Hy het jou so lief dat hy uit die dood uit opgestaan het. Hy het nie dood gebly nie. Hy het deur sy krag, deur God se krag uit die dood uit opgestaan, deur die Heilige Gees se krag wat nou in ons werk, het hy die sonde oorwin en uit die dood uit opgestaan. Hy is die tipe baas wat net die beste vir jou wil hê. En soms vir ons deur harde lesse, maar tog ook waardevolle lesse, help om te groei in geloof en in kennis van hom. Hy ruk hierdie sondige baas uit ons lewens uit, sodat ons kan terugkom na hom toe. Kom ons kyk na 'n paar verse in hierdie gedeelte, wat Jesus se krag oor die sonde vir ons aandui. So, Jesus heers nie net oor ons nie, hy heers uit die sonde oorwin. Romeine 6 vers 2 sê, ons is dood vir die sonde. Dis baie ironies, want die straf vir die sonde was die dood, maar nou is ons dood vir die sonde, want ons is lewend vir God. Romeine 6 vers 7 sê, wie gesterf het, is immers vrygemaak van die sonde. Ons is bevry van hierdie manipulerende, oorweldigende, vernederende baas in ons lewe. Die sonde is nie meer die ding wat die laaste sê het nie. Romeine 6 vers 14, die sonde mag beslis nie oor julle heers nie. Julle is nie onder die wet nie, maar onder die genade. Wat heers oor ons? Jesus heers oor ons deur sy genade. Daarom moet ons nie lewe soos mense wat oorheers word deur ons sondige natuur nie. Ons sal aanhou stry daarteen tot die dag van ons dood, maar dit is 'n stryd waarvan die uitslag reeds bekend is. Jesus het namens ons gewen en die dag kom wanneer hy finaal met die sonde gaan afreken. Sonde is die groot heerser, die baas in mense se lewens wat nie vir Jesus ken nie. Jesus se dood en opstanding oorwin hierdie ou en hierdie wrede en selfgesentreerde baas. En hy self word vir ons nuwe en hy self word ons nuwe liefdevolle, magtige en heilige baas. Hoe kan ons dan verseker dat ons hom as die Here in ons lewe dien, die een wat die laaste sê het? Ek wil net hier byvoeg, ons besluit nie om die Here te dien nie, hy self is ons baas en die koning en hy roep ons na hom toe, soos wat dit met Paulus ook gebeur het, wat Paulus sou nooit uit homself uit kom besef het dat hy verkeerd is nie, maar die Heilige Gees werk so in ons, dat ons verander word, dat ons 'n nuwe Here in ons lewe het, naamlik Jesus Christus. Maar hoe erken ons deur die Heilige Gees se krag hom as die baas van ons lewens? Hoe kan ons lewens as 'n dankoffer aan hom toewy? Dit is nou daai laaste sin daarso van Sondag 16. Ons sondige begeertes heers nie meer oor ons nie, maar ons kan onsself as 'n dankoffer aan hom toewy. Hoe doen ons dit? Eenvoudige antwoord, ons dien hom. Die wet van die Here lei nie tot ons redding nie. Ons redding kom, dit wys na Jesus toe. Maar omdat ons in Jesus verlos is, die wet van die Here iets wat ons wil navolg. Ons wil die Here dien. Ons wil hom ken. Romeine 12 vers 11 sê, moenie in julle toewyding verslap nie. Bly altyd geesdriftig en dien die Here. Nog 'n manier, ons lewe en sterf vir hom en nie vir die sonde nie. Ons lewe is vir Christus, die sterwe is wins, want dan is ons by Christus. Romeine 14 vers 8 sê ook, as ons lewe, leef ons tot eer van die Here, en as ons sterwe, sterf ons tot eer van die Here. Of ons lewe en of ons sterwe, ons behoort aan die Here, nie aan die sonde nie. Dit gee rustigheid in ons lewens, dit bring daai kalmte wat daar is, wanneer dinge dalk baie skeef mag loop, of wanneer
dit mag voel asof ons nie verstaan wat aangaan nie, weet ons dat ons lewe en ons sterwe is in Jesus se hande. Romeine 6 vers 11, beskou julle self dan so dat julle in Christus Jesus dood is vir die sonde, maar lewend vir God. So ons lewe vir die Here, ons lewe is 'n dankoffer, ons lewe is 'n manier om die Here te ken en om te loof. Ons dien hom dan ook met die gawes wat hy vir ons deur sy Heilige Gees gegee het. Die Here, ons baas, gee vir ons gawes om mekaar te kan dien in hierdie koninkryk waarin ons is. Hy wil hê dat ons ander moet dien in sy liefde en in sy waarheid. So 2 Korintiërs 10 vers 8 se tweede gedeelte sê, die Here gee aan ons die bevoegdheid om mekaar op te bou en nie af te breek nie. So erken ons hom as ons baas, ons maak dit duidelik deur ons gawes te gebruik teenoor mekaar. Om te sê, hierdie gawe wat ek van die Here af ontvang het, wil ek teenoor my medemens uitlewe. So ons dien die Here, ons lewe en sterwe vir hom, ons dien hom met ons gawes. En dan besef ons dat ons hele lewe in die sweer van sy genade is. Oral waar jy gaan, dra jy jou Here se genade saam. Daar's geen opdrag of taak wat jy namens hom uitvoer waar jy alleen is nie. Sy Heilige Gees is altyd met ons. In plaas van ekskuus vir my Engels, in plaas van 'n baas wat die hele tyd 'n performance review wil doen en jou oral heen volg om te kyk of jy jou werk doen, is Jesus die tipe Here wat vir ons die krag gee om ons werk te kan doen. En hy sê ons is nie alleen nie, hy bly met ons. En dan laastens besef ons dat ons alreeds in die ewigheid lewe. Want die loon, die betaling wat die sonde as ons baas vir ons gee, is die dood. Die betaling wat die Here Jesus as ons baas vir ons gee, eintlik sonder dat ons enige werk gedoen het om dit te verdien, maar hy doen dit want hy is lief vir ons en hy wil aan ons genade bewys. Die grootste bonuscheck wat ons ontvang, sonder enigiets wat ons gedoen het, net uit liefde uit, is die ewige lewe. Ewige liefde by God. So ons lewe nou al reeds in die ewigheid. En dit help ons om met perspektief te lewe, dit help ons om weier te kyk as net die tydelike dinge, dat ons tot in ewigheid kan kyk en vir die Here kan vra, wat kan ek doen? Hoe lyk my lewe anders wanneer ek met 'n ewigheidsperspektief lewe? Geliefdes, besef vandag dat daar net een baas is wat saak maak. Dis nie jou werksbaas, jou selfoon, jou verslawing, jou man, vrou, kerel, meisie of kinders of enigiets anders nie. Dit is Jesus ons Here alleen. Ons kan nie lewe asof die sonde die oorhand het nie, want Jesus het vir ons sondes gesterwe. As ons in ons verhoudings met mekaar weet, dat ons saam voor die Here, voor Jesus ons Here buig en na sy wil vra, dan sal ons ook soveel beter mekaar kan dien. Want dan het ons sy liefde as 'n voorbeeld. Kyk na die Here Jesus, besef hy is jou baas, besef hy is jou Here en dat hy regeer oor ons lewens en dien hom. Amen. Kom ons bid saam. Ons ewige God en Here, U regeer oor ons lewens, U regeer in ons harte. Help ons om vanaand te besef dat ons moet ophou om mag vir die sonde te gee in ons lewens, want dit is reeds oorwin. Lei ons deur U Gees om daarvan los te breek. Om 'n lewe in diens van U te hê. 'n Lewe vry. 'n Lewe vol genade, 'n lewe wat met 'n ewigheidsperspektief is, 'n lewe waar ons gawes gebruik om mekaar te dien en mekaar te help om U beter te leer ken as die groot baas in ons lewe. Niemand is groter as U nie. Niemand is magtiger as U nie en ons hou aan U vas deur dit alles. Lei ons in hierdie week, help ons deur U krag, help ons om staande te bly in 'n baie de mekaar en wilde wêreld.
Dankie vir u genade en liefde en ons bid dit in Jesus se naam alleen. Amen. So net sê die kollekte is vir die diakonale kas en die Bolandse bedieningsfonds en is nou na die tyd by die deure. Ons gaan nou saam sing uit Psalm 32 uit. En dan Psalm 32, welsalig wie van skuld en straf onthewe, die woord mag hoor, jou sondes is vergewe. Want God wat groot is in barmhartigheid, het hom vergewe en skeld die skuld hom kwyt. Dis gewoon. Ons gaan nou die seën van die Here ontvang en dan gaan ons daarna lied 422 saam sing. Die Here het opgestaan en sy vir sondaars het die Heer gesterf, die lewe deur sy dood verwerf. Hy het oorwin die dood die hel. Ons kan dit wêreldwyd vertel. So na die seën van die Here gaan ons lied 422 verse 1, 2 en 3 saam sing. Geliefdes, ontvang die seën van die Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.
Ons is redelik klaar, so ons kan lekker gaan koffie en tee saam drink.